Ek hoop regtig dat jy 'n magnifieke week gaan hê en dat die Here vir jou buitengewoon gaan seën en buitengewoon gaan gebruik. Ek herinner net aan die disippelskapskursus, die opvolg wat nou beskikbaar is, en jy kan gerus in die loop van die week sommer met die kerkkantoor skakel, hier 'n draai loop of net een of ander reëling tref sodat jy jou materiaal in die hande kan kry, al begin jy dan 'n bietjie laat, andersins natuurlik eers komende Sondag. Ook die eerste kursus is nog beskikbaar vir die ouens wat nog nie die eerste deel gedoen het nie. Onthou, dis R100 vir 6 CD's en dit gaan natuurlik jou lewe wonderlik, wonderlik verryk. Vir al ons graad 11 en ons graad 11 ouers, ons wil herinner aan die belydensklaskamp van die 12de tot die 14de Oktober. Dit is by Konka Kamptrein, R570 per kind, en almal wat belydenis van geloof wil aflê, moet by hierdie kamp wees. Dit is baie belangrik. Ons gaan graag vanaand na die afloop van die aanddiens met al ons graad 11 ouers praat, wie se kinders in die belydensklas is. So maak asseblief seker jy kry my direk na die aanddiens voor in die kerk. Dan gesels ons saam oor die kamp. Sien julle daar. Dis nou 'n nuwe termyn en 'n ou sommer weer nuut en vars na die reses en weer lus vir die dinge van die lewe en ook waarskynlik meer gemotiveerd om betrokke te raak by dit wat hier in die gemeente gebeur. Ons het vir jou baie nodig. Julle sal onthou in die onlangse verlede het ons so oefening gedoen en miskien het jy gesê, kyk, ek gaan 'n bietjie vorentoe myself beskikbaar stel. Ons het steeds mense nodig om met al die verskillende vertakkings van gemeente wees behulpsaam te wees. Groet by die deure, bediening in die banke tydens eredienste, by ons berading, by ons lof en aanbidding en dan ook by ons drama. Ons begin met 'n dramagroep en ons sal baie bly wees as jy asseblief jou naam sal deurgee vir die kerkkantoor sodat daarmee jou kontak gemaak kan word en as jy net minstens 'n soort van aanvoeling het vir die dramatiese, dan sal ons vir jou help om dit te ontwikkel en te ontgin en ook uiteindelik te gebruik in diens van die Here. Gemeente ontbyt! Dis nog nie te laat om jou kaartjies te kry vir Saterdag 28 Julie se gemeenteontbyt nie. Onthou, ons begin van 7 uur tot 10 uur. Mense, julle kan dit asseblief nie misloop nie. Daar wag heerlike kos op julle. So kontak die kerkkantoor vir jou kaartjies of ons sien jou Saterdagoggend by die deure. Geniet die dag. Ja, sommige mense sê ons hoor van Kruiskyk TV, maar hoe werk die storie en waar is die gemeente betrokke? Ons het die voorreg om 3 keer per week as gemeente betrokke te wees by Kruiskyk TV. Dis 'n 24 uur Afrikaanse TV-kanaal. Die instelinstruksies, die kry jy by www.kruiskyk.tv. Dis op die gratis kanaal beskikbaar. Dis nie op die hoofkanale beskikbaar nie en dis jy moet spesiaal instel www.kruiskyk.tv. Andersins daar op daardie webwerf kan jy dit ook sommer dadelik ook kyk. Nou op 'n Woensdag aand 7 uur is daar 'n program met die naam van Kruisvrae en jy kan daarna kyk en daar gesels ons oor allerlei dinge wat die lewens van gelowiges raak. Op 'n Donderdag aand 6:30 is daar Media Aktueel en dit is 'n program wat praat oor wat in die media verskyn en hoe dit die lewens van mense raak. En dan op 'n Sondag 12 uur word die eredienste wat hier in Randendal opgeneem word, word dit uitgesaai. So vertel vir ander mense daarvan en kyk self ook na die uitsendings van Kruiskyk TV. Komende Sondag se erediens is nie iets om te mis nie. Ons gesels tydens die oggenddiens oor liefde in die nouste kring. Hoe leef ek met daai mense wat my volkome ken en wat alles van my al weet? Hoe leef ek liefde teenoor hulle ook uit? Dan ook tydens die aanddiens gesels oor die lewe van Paulus en Dominee Jannie neem dit waar en ons sien uit om na die vurige lewe van Paulus op te luister.